Goeiedag julle. Ek is so bly om vandag se materiaal met julle te deel en te bespreek. Dis 'n teks wat ons eintlik almal bekend mee is, maar ek hoop dat jy iets beleef van wat die Here deur die teks met jou en jou groep en die vrae wat julle bespreek, dat julle iets van dit sal beleef. Nou, ek weet of julle kan onthou nie, toe COVID ons net gestryk het, toe ons almal nog de mekaar was en nie geweet het, hoe gaan die ding lyk nie, en ons was toegesluit in ons huise, en dis was alles niet, was daar twee frase, of eintlik een frase, wat mense die hele tyd oor en oor gesê het. Die woorde, die nuwe normaal, was op almal se lippe, almal het gepraat van, julle, die is nou, ons lewe nou in die nuwe normaal, en eintlik die tweede frase wat mense ook baie gesê het, is dat niks gaan ooit weer dieselfde wees nie. Ek self het baie video's, baie podcast en gesprekke, selfs in my preke, het ek dikwels gepraat van die nuwe normaal en gepraat van hoe niks weer in die toekoms dieselfde gaan wees nie. Maar gaan kyk ek hoe ons weer toe ons terug kon kom kerk toe. Kyk na jou eie lewe toe jy kon terugkom kerk toe. Het jy maar weer gaan sit op jou selfde sitplek. Het maar weer gaan sit waar jy nog altyd gesit het, elke Sondag, voor COVID. Alles het maar weer die selfde geblei. Daar is iets omtrent die mens, wat baie resistant is tot verandering. Daar is iets omtrent die mens, wat nie makkelijk homself of haarself oopmaak vir nuwe idees nie. Dis gewoonlik pyn of seer, swaar kry wat ons forceer om te verander. Dis gewoonlik 'n lewensveranderinge, veranderende event, 'n traumatiese ervaring wat ons druk dat ons moet verander. Vir ons was dit die COVID pandemie. Ek wil sommer by jou hoor dat julle by mekaar gesels, bespreek die volgende vraag. Wat is die goed wat jy gehoor het? Sommige net so as 'n ijsbreikertjie vraag. Wat is die goed wat jy gehoor het tydens COVID oor die nuwe normaal, niks gaan weer dieselfde is nie, en hoe resistant, hoe ons verandering in daai tyd weerstaan het. Gesels onder mekaar en dan gaan ons verder binne in die teks van vandag. Ek weet hoe ek baie keer, en dalk het jy ook al dit gesê, Jesus, ek mis hoe dinge was. Of in die ou dae het ons dit so gedoen. Of toe ek groot geword het, het ons dit so gedoen. Of selfs baie keer as daar verandering kom, as daar nuwe idees kom, as daar nuwe denkwyse kom, as daar nuwe uitdagings kom, dan gaan ons terug na, dit is hoe ons dit nog altyd gedoen het. Wanneer ons leefwyse, wanneer ons manier van doen, of van kerk hou, of van werk, uitgedaag word, default ons na, maar dit is hoe ons dit nog altyd gedoen het. En dit is wat hier in die teks, in vandagse teks, in Matteus 9, dit is wat hier aan die gebeur is. Hoe Jesus die mense uitdaag. Hoe Johannes se disippels na Jesus toe kom en hom probeer, nie vang nie, want dit is nie 'n trick question nie, hulle probeer genuinely, hulle probeer opreg vir hom, by hom vra maar, dit is hoe ons het nog altyd gedoen het, hoekom is daar dan nou ewe skielik 'n verandering, en hoekom word dit so gedoen? So, ons praat oor die gedeelte in Matteus 9 vers 14 tot 17, oor die nuwe wynsakke, oor die bruilof, en oor die ou lap, die nuwe lap en die ou klere. En die teks sê, by geleentheid het die disippels van Johannes die doper, na Jesus toe gekom en hom gevra, waarom vas ons en die fariseers dikwels, maar u disippels vas glad nie. Dit was nie 'n trick question, hulle wil regtig weet, dit is hoe ons dit nog altyd gedoen het, ons en die fariseers, ons vas dikwels, maar jou disippels, wat ook Jode is, wat ook godsdienstig is, Jesus self het gevas, hy was nooit teen dit nie, hoekom vas
Hoekom vas julle nie? Dit is hoe dit nog altyd gedoen was. Hoekom gooi julle, jy en jou disippels, die appelkar om? Nou daar is al baie klaar, al reeds vir ons, soveel in om oor te gesels rondom disippelskap, rondom wat dit is wat God van ons verwag, teenoor wat dit is wat die kultuur van ons verwag. Ek en jy is in 'n bepaalde tradisie grootgemaak, ons is in 'n bepaalde huis grootgemaak, ons huis het bepaalde tradisies, ons kyk braai op 'n Vrydag, ons rugby op 'n Saterdag, ons kerk op 'n Sondag, en iewes skielik verander die kulturele klimaat. En daai tradisies word uitgedag. Daai tradisies van volk en land en mense, en dit is my mense en dit is hulle en is ons teen hulle, word uitgedag en Jesus is daarop uit om juis daai tradisies, daai kulturele tradisies uit te dag. Want vir Jesus gaan dit oor die hart en dit gaan oor die motief. Jesus is nie so seer gepla dat vas die disippels of nie, Jesus is meer geïnteresseerd in wat is jou hart agter vas? Wat is jou hart agter jou tradisies? Ons weet tradisies is nie verkeerd nie. Maar wat is jou hart agter tradisies? Is dit net om dit wat was in stand te hou? Of is dit om regtig te besin, te onderskei vir Oosterlig gemeente, vir jou huwelik, vir jou gesin, vir jou toekoms, vir jou werk, is dit regtig om te onderskei, hoekom doen ons wat ons doen, is ons motiewe reg, is ons motiewe suiwer vir dit wat ons doen. Jesus gee vir hulle 3 illustrasies om uit te beeld wat hy eintlik bedoel. Hy praat eerste van feesviering by 'n troue, as hy vir hulle sê, dit is toch ondenkbaar dat die bruiloftsgaste sal treur, solank die bruidegom nog saam met hulle fees vier. In die tweede plek praat Jesus van die upcycling van tweedehandse klere. Hoor hoe sê hy dit? Hy sê, en niemand sal toch 'n ou kledingstuk met 'n stuk nuwe ongekrimpte lap vat materiaal vaswerk nie. Die nuwe materiaal gaan immers krimp en loskeer en nog 'n groter gat achterlaat. En dan derdens sê hy vir hulle oor hoe om wyn te stoor, as hy sê, niemand gooi nuwe wyn in 'n ou wynsak nie. En kultureel is daar klomp redes hoekom, ek gaan nie vir ons uitbrei daarop nie, maar ek wil stilstaan by die doel wat Jesus vir hulle die illustrasies uitbeeld. Hy gebruik dit om te sê, om by tradisie te hou, sonder die regte motiewe beteken niks. Om 'n ou kledingstuk wat jy al vir lank mee aankom, met 'n nuwe lap te wil vaswerk, is eintlik net so sleg, soos wat jy nuwe wyn, vars wyn, gesonde wyn, goeie wyn, in 'n ou wynsak gooi, wat kliphard is, en soos wat die wyn gis, kan hy oop bars. Met ander woorde, die tradisies word nie by die deur uitgegooi nie, maar wees versigtig wat jou motief is vir die tradisie. Wees versigtig wat jou motief is vir hoekom jy kerk toe kom. Hoekom jy so hard is op jouself, hoekom jy so hard is op jou vrou of jou man, hoekom jy so hard is op jou kinders, wat is jou motief? Beide die disippels van Johannes en die fariseërs het gewag vir die Messias. Hulle was in afwagting vir die Messias en om te vas was ook 'n manier om hulle self gereed te maak vir die koms van die Messias. En Jesus probeer vir hulle uitbeeld, my disippels vas nie, want die bruidegom is reeds by hulle. Hulle kan nou feesvier, hulle hoef nie te tree in die bruidegom is reeds by hulle. Jesus' disippels was in die midde van die Messias en het rede gehad om feest te vier, om te party. Nou in die persoon van Jesus het God die hemel aarde toegebring. Ons hoef nie meer te wonder oor hoe God oor ons voel nie. Ons hoef nie meer te wonder oor om moet ek alle tradisies behou sodat God tevrede is met my nie. Ek en jy kan weet ons is uit genade gered. God het ons
gered. Ons kan fees vier. Maar die uitdaging vir ons as gelowiges vandag is om te kan onderskei en vas te stel, wat doen ons? As ons weet ons is gered, wat doen ons met die wete dat ons uit genade gered is en vry gemaak is? Hou ons aan met ons ou denke en leefwyse, hou ons aan met ons ou tradisies, hou ons aan met die met nuwe lap op ou klere sit, hou ons aan met nuwe wyn, nuwe denkwyse, nuwe maniere van leef binne in ou uitgeuite maniere te sit. Hoor hoe sê Paulus dit in Galasiërs 5 vers 13 as hy sê: "Broers en susters, julle is geroep om in vryheid te leef. Maar moet nie die vryheid gebruik om jou sondige begeertes te bevredig nie. Moenie nuwe lap gaan koop om die ou broek te fiks nie. Moenie die ou begeertes met nuwe vryheid regverdig nie." Baie mense. Hulle is gered. Maar hulle is nog steeds vasgevang in ou leefstyle en ou begeertes en sondige begeertes en habitual sin. Sonde wat hulle net nie kan los nie, maar hulle is gered. En Paulus sê, moenie dink omdat jy vry is, jy's vry gekoop, dat jy sommer net kan aanhou sondig nie. Met ander woorde, vernuwe jou denke, vernuwe jou leefstyl, vernuwe hoe jy kyk na die wêreld, hoe jy kyk na jouself, hoe jy kyk na armes, hoe jy kyk na ander kleriges, hoe jy kyk na mense wat verlore was. Gebruik jou vryheid om God te eer en nie om in sonde vasgevang te word nie. Die vraag wat ek by julle wil los vir 'n tweede keer om te bespreek is: wat beteken dit vir jou om jou vryheid in Christus uit te leef, maar nie te sondig nie? Bespreek. Julle, toe ek tot bekering kom, het ek ja gesê vir Christus, ja gesê vir die nuwe lewe, ja gesê vir nuwe denkwyses. En steeds het my vlees, my menslikheid, my sondige natuur het nog gehunker na die begeertes van my ou lewe. Ek wil nog konstant teruggaan na die bendes toe, nog konstant teruggaan na dwelings toe, konstant teruggaan na losbandige leefstyle toe. Maar ek weet, ek het ja gesê vir Christus en die spanning sit binne in elkeen wat homself 'n volgeling van Jesus noem. Ek en jy moet ons denke vernuwe, maar ons moet in die rigting van disippelskap, die rigting van Eugene Peterson se woorde, a long obedience in the same direction. Ons moet in die rigting van daai vryheid aanhou stap. Maak nie saak hoe tradisie, hoe sondige begeertes, hoe ander goed ons wil pootjie nie. Ons moet aanhou stap in die rigting van die nuwe wyn, die nuwe wynsakke. Ek moes myself konstant herinner, Ivor, jy is vry. Jy het nou nuwe denke, jy het nuwe taal, jy hoef nie meer soos 'n bende lid te praat nie. Jy hoef nie meer soos 'n bende lid op te tree nie. Daai goed spoel nog in my rond, maar ek is 'n nuwe vrygemaakte persoon. Ek wil by jou hoor, hoe leef jy as iemand by jou moet kom sonder dat jy ooit vir hulle sê jy's 'n gelowige? Ooit by die werk, in jou vriendekring, in jou drafgroep, in jou fietsrygroep, jy het nog nooit vir hulle gesê jy is 'n Christen nie. Sou jou denkwyse, jou perspektief, jou leefstyl, jou wandel, jou manier van praat, sou daai mense daardeur kan sien dat jy 'n gelowige is? Kom ek bid vir ons. Here, dankie dat U vir ons sê, ons kan fees vier omdat U ons gered het, omdat ons die Messias ken. Maar ek wil ook sê, dankie Here, dat Paulus vir ons waarsku, moenie jou vryheid gebruik om aan te hou
sondige begeertes bevredig nie. Daarom wil ek kom bid, Here, dat ons elkeen by onsself sal besin in my leefstyl, in my denkwyse, in my perspektief van ander. Is daar nog ou wynsakke by die nuwe wyn wat ek het? Is daar nog ou lap, ou klere wat ek vaststek aan die nuwe lap, aan die nuwe denkwyse wat ek by Christus gekry het? En ek bid dat ons sonde sal bely, sodat ons in die vryheid kan stap wat U vir ons gegee het. In Jesus naam. Amen.